Ek verwelkom nou vir Gareth van Onselen, hoof van navorsing by die Instituut vir Rasseverhoudinge, Carien du Plessis, politieke joernalis, en Roland Henwood, politieke ontleder van die Universiteit van Pretoria. Ons gesels oor die DEEL se verkiesingsmanifes. Gareth, I want to start with you. The focus that Maimane lays in his interview with us and in the past on the importance of big parties, the fact that it's a wasted vote to vote for a small party. What do you make of that? Is that fair and honest? Well, I would have loved to have heard what Maimane had to say about the DP, which was only on 1.7% in 1994, and whether he would have encouraged people to vote for the National Party then. By that logic, he would have, surely. So I think it's a mistake to write off smaller parties as insignificant. They can make a difference, and I'm not sure I buy into his argument. Roland, jy knik, want die DA is ook deur van sy kleiner koalisievennote al in die verlede daarvan beskuldig dat hy 'n boelie is in koalisies, en daar sê moes hy alweer 'n ankerparty is nodig in elke koalisie. In terme van sy logika ja, maar ek dink as ons gaan kyk na verkiesings in Suid-Afrika, dan het ons nie 'n verkiesingsstelsel wat individuele stemme weggegooi word nie. Dit is proporsioneel. Individuele stemme tel, so kleiner partye se stemme tel eweveel. En dan dink ek as ons na die praktyk kyk, jy kan nie in een mond sê ons beweeg in die rigting van koalisies en aan die ander kant sê nee, jy verwerp dit nie. Ons moet ook onthou die DA het kleiner partye gebruik so onlangs as na 2016 se verkiesing om te probeer om regering saam te stel in marginale munisipale owerhede. So dis 'n tweesnydende swaard en ek dink hy moet versigtig wees en die DA moet versigtig wees hoe hulle hierdie boodskap dalk te ver begin voer. Carien, die DA bemark homself in hierdie manifest natuurlik as 'n party van regering in die Weskaap en ander plekke, maar die manifest self begin met 2 volblad foto's van Maimane self en hy is baie sentraal in hoe die party homself projekteer. Hy plaas homself natuurlik ook baie sentraal in die party se mitologie. Jy weet, as mens na hom luister, dis baie, hy praat oor I en me en so aan. Dink jy dit is strategies wys om in 'n land, jy weet, in 'n omgewing waar persoonlikheidskultusse so gevaarlik is, soveel klem op die persoonlikheid van die partyleier te plaas? Wel, persoonlikheidskultusse is gevaarlik, maar dit werk. Kyk hoeveel mense vir die EFF stem as gevolg van Julius Malema. So ja, ek dink Musi Maimane het waarskynlik na daai ander voorbeelde gekyk en gedink maar dit werk. So ek gaan myself baie sterk as die leier stel. En jy kon ook in sy toespraak gehoor het Saterdag, hy het baie meer na homself verwys as wat die geskrewe toespraak wat ons na die tyd gekry het na homself verwys het. So ek dink en ek dink ook hy voel baie rus op hierdie verkiesing vir hom. Hy is in 2015 verkies tot DA-leier, so dis sy eerste nasionale verkiesing. En as die DA slegter doen as in 2014, dan dink ek nie Musi het vreeslike toekoms in die DA nie. So ek dink hy voel hy's dalk 'n party se sterk punt. So the DA is hoping that he will activate the base, Gareth, but they also invested quite a bit in the manifesto itself, which outlines many DA policies. Do you see some good ideas in the manifesto that can take South Africa forward? Yeah, I think the manifesto was workmanlike, a good solid product. It had a range of good ideas. It's a problem that there was nothing fundamentally distinctive about it on big issues that matter. So you can't really fault the manifesto, I mean, unless you have some ideological concerns on some issues with the very and many, different solutions it has to different problems. It's just, it doesn't scream out to you difference or clear blue water between the DA and the ANC. Is dit billik, Carien, as mens kyk na die sunset clause oor afstandelike aksie waarna verwys word, daar's nie 'n verbintenis daartoe nie. Baie verskillende benadering tot die nasionale gesondheidsversekering. Wat is jou opinie van Gareth se beoordeling? Daar's nie groot verskille tussen die DA en ANC nie? Ja, ek dink hoe groter die DA word, hoe moeiliker word dit vir die DA om die DAGA-party kan met 'n vreeslike outrageous beleid kom, want dit is 'n baie klein party, maar die DA is 'n groter party, so daar's baie meer kompromieë wat hulle moet tref. En ek dink, ja, ek meen DA moet baie kompromieë tref en hulle wil ook van die ANC se kiesersbasis aantrek. So hulle moet half 'n kompromis tref tussen dit wat hulle tradisionele kiesersbasis of die wit kiesers byvoorbeeld sal gelukkig hou en
dit wat hulle toekomstige kiesersbasis, die voormalige ANC-kiesers. Goed, maar, en ek wil julle druk daarop, die manifest begin, Roland, met 'n verbintenis aan private eiendomsreg, heel aan die begin, as 'n basis vir alle ekonomiese groei, baie onbeskaamd, sê hulle eiendomsreg moet uitgebrei word eerder as ondermyn word. Is dit nie tog 'n manier, I'll get back to you, Gareth, maar om verskille te artikuleer tussen DA en ANC nie, nou sekerlik ander ook, hulle praat van spesifieke wetgewing wat afgeskaf moet word, arbeidsregulasies is een daarvan. Nee, daar's 'n hele klomp goed wat die DA uitwys in die manifest, maar ek dink die punt is, dis 'n baie sobere, rasionele dokument. Maar dis nie noodwendig die dokument wat jou gemiddelde kiezer wat die DA nou teiken, gaan lees voor hy die dag gaan stem nie. So, en ek dink dis die belangrike punt, jy moet verantwoordelik wees, jy is 'n party in regering, so jy kan nie met hierdie radikale, heeltemal dwarspolitiek en beleid kom nie, jy moet daai verantwoordelikheid skep. Jy moet 'n balans tref tussen 'n ouer gevestigde steunbasis, wat baie omgekrap is oor wat nou in die ANC en in die regering gebeur. So jy wil daai mense aan kant hou, maar jy moet ook uitreik na nuwe mense toe. En dis 'n baie moeilike balanseertoertjie wat die DA moet doen en sy boodskap in die verkiesing moet baie duidelik wees, want dis wat sy uitdaging lê. Okay, but the message is not clear enough, according to you, Gareth, right? That they have a different value proposition to the ANC. Where do you think the DA comes dangerously close to just articulating ANC policy minus corruption? Well, I think on a wide range of issues, I mean, a lot of its economic points are indistinguishable ideologically from the ANC. They're basically just technical refinements and the promise of better delivery and service than the ANC. The fundamental metaphor for this indistinctive difference between it and the ANC is black economic empowerment and this decision to reverse to race as the basis for decisions, which I think was a big opportunity for the party to fundamentally set itself apart. And I disagree that it would be strategically problematic or voting-wise problematic for the party if it had done so. It just takes some courage and bravery and the ability to explain it to voters. Roland, jy knik, sien jy ook baie kompromieë in die manifest om te probeer spreek tot alle kiesers, om iets vir almal te gee? Ongetwyfeld. En wat baie moeilik vir die DA is, die ANC het homself gaan vestig as 'n dominante party en uit minderhede in die land afgeskryf vir alle praktiese doeleindes. Die DA kan nie bekostig om dit te doen, dis waar sy magsbasis lê. So hoe beskerm jy dit en jy brei uit na die ANC-kiezer, jonger ANC-kiezer wat jy graag vir jou wil hê moet vir jou stem. En daar was 'n mate van sukses daarmee in die vorige algemene verkiesing, maar dit moet versnel word as die DA wil vooruitgaan soos wat hy tot dusver in verkiesings gedoen het. En dis 'n moeilike proses. Karien, om vooruit te gaan soos hy tot dusver gedoen het, moet die DA nie eintlik in die Weskaap groei nie, maar in die res van die land en veral onder swart kiesers. Dink jy dat die boodskap in die manifest oor die DA se rekord in regering, die 14-punt laer werkloosheidskoers in die Weskaap byvoorbeeld, dink jy dat dit spreek tot kiesers wat bekommerd is oor hoe dit met die ekonomie gaan? Wel, ja, ek meen, veral die werklose kiesers. Ek het bietjie geluister toe my man gepraat het, weet, oor die punte waar die mense die meeste hande geklap het. En dit het gegaan oor werk, en ek het ook met mense gepraat, en ek het hulle gevra, hoekom is julle hier, hoekom stem julle DA? Hulle sê, ons soek werk. So ek dink wel die feit dat hy gesê dit gaan die Weskaap beter, en hy het dit vir 'n Gauteng gehoor gesê, so die mense in die Weskaap wat nie werk het nie, kan nou kla en sê, maar dit gaan nie beter hier nie. So en ek dink hulle het dit geglo. Ek dink baie mense glo werklik dat hulle sal help en dat dit die ekonomie sal help. Selfs al het, ek net interessant genoeg, ek het van mense gevra, hoekom het julle nie werk nie, hoekom is daar probleme met werk, en hulle was nie duidelik geweest hoekom daar nie werk is nie. Party het gesê, ja, die ANC vat vir hulle al die werk, ander mense het gesê, ja, oor die korrupsie het hulle nie werk nie. So dis 'n komplekse boodskap, en ek dink die DA sal dit mooi moet kommunikeer. Gareth? Yeah, well, I mean, it's very interesting. At the beginning of that snippet, Mayamani says, talking to possible alienated ANC voters, you need to make a choice to move away from the people that are abusing you to choose another party. But the problem is those people are making a choice to move away from the ANC. It's just they're choosing the EFF and not the DA. That's what all the polling shows. The DA remains steady at about 6% of black voters, and it's the EFF that is making direct inroads into ANC support. So the challenge that the DA faces is not convincing people to walk away from the ANC, it's convincing them to choose the DA ahead of the EFF. But you're not suggesting that the DA should, I mean, how should the DA pitch its message to black voters to keep black voters from leaving the ANC for the EFF?
Well, I think Carien absolutely right in identifying the economy and jobs as the key issue to win people. I mean, poll after poll shows that this stuff comes out across the board as the #1 issue in South Africa. And to get people to vote for you of all races, you've got to have a compelling vision to deliver jobs. And the DA has done that in the Western Cape. It's unfortunate that that's only really started talking about it in any meaningful way over the last 2 months. It should have been at it for 5 years rather than banging the ANC on about corruption. Reg, hier moet ons eers 'n breek neem, 'n paar handelsflitse en dan gesels ek met my gaste verder oor of die DA wel die gevaar loop om van hulle wit kiesers te verloor op 8 Mei.